Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons vir persoonlik Jesus se woorde en vandag kyk ons na 'n plek waar Jesus die woorde gebruik, laat daar met rus en ek gaan dit nou vir jou lees. Maar hoe vind ek daardie rus? Hoe kom ek by daardie plek uit? Die soeke daarna om jou behoeftes op jou eie te bevredig, lei so maklik na doodloopstrate toe. Die vermoeiende soeke van die siel. Dis waarna Jesus verwys en hy het die beste gawes om te gee. En daar is rus vir diegene wat soek. Daar is soveel mense wat deur eie inspanning en goeie werke probeer om God tevrede te stel en sopregte, pligsgetroue mense wat probeer om die weegskaal van goeie werke teenoor slegte dade in ewewig te bring voor God, maar dis net nooit goed genoeg nie. Maar hoor Jesus se woorde in Johannes 12 en kom ons lees dit vir jou saam, Johannes 12 vanaf vers 7. En toe het Jesus gesê, laat haar met rus, en sy het dit gekoop om te bær vir die geleentheid van my begrafnis. In hierdie verhaal gaan dit oor 'n vrou wat 'n goeie daad wou doen. En Jesus se woorde wat ons vandag vir persoonlik laat haar met rus. En eintlik die volgende gedeelte is dit so asof Jesus die motief van haar hart vir mense wou wys en wat hy ook vandag vir ons vra, wat is die motief van jou hart voordat jy rus en vrede kan ervaar? Menslike inspanning voldoen nie aan die vereiste standaarde van wie God is nie. Maar ek het vir jou goeie nuus, die kruis is die plek waar omruiling plaasvind. Waar wat ek is op hom geplaas word en wat hy is aan my geskenk word. My slegte dade word verwyder en dit word op hom geplaas. Ek rus in sy volmaakte dade wat op my rekening gekrediteer is. Daar is rus vir diegene wat swaar laste dra, vir diegene wat onder swaar las van sonde steier. Die rus is ook beskikbaar vir diegene wat dink ek vind dit in iets anders. Sien, daardie rus is by Jesus en jy kan 'n nuwe lewe begin, 'n nuwe blaadjie omslaan. Wat God kom in. Jesus het al ons las, al ons skuld op hom kom dra en hy sê kom vind rus by my. Maar wat is die motief van jou hart? Mag jy dit vandag ondersoek en mag jy rus en vrede in Christus vind. Kom ek bid saam met jou. Here, dankie dat U ons nooi na rus, maar dat U ook vir ons vra om die motiewe van ons hart te ondersoek. En mag dit vandag eerbaar voor U wees om U groot te maak as ons verlosser. In Jesus naam. Amen. Mag jy vandag daardie vrede en rus in Christus vind en mag jy 'n wonderlike dag verder hê.